Spreuke, hoofstuk 2. My seun, luister mooi na wat ek vir jou sê. Hou vas aan wat ek vir jou leer. Spits jou ore vir die wysheid. Span jou in om dit te verstaan. Roep na insig. Roep hardop vir begrip. Soek daarna, soos jy na silwer sou soek. Spoor dit op, soos 'n versteekte skat. Jy sal dan weet wat dit beteken om respek te hê vir die Here. Jy sal agterkom wat dit beteken om God te ken. Dit is tog die Here wat wysheid gee. Sy woorde gee kennis en insig. Hy laat hulle wat reg leef, sukses behaal. Hy beskerm hulle wat hulle pad suiwer hou. Hy beskerm hulle wat 'n reguit pad loop. Hy bewaak die pad van sy getroue dienaars. As jy aanvaar wat ek vir jou sê, sal jy insig hê in wat regverdig, reg en billik is. Jy sal op die goeie pad bly. Wysheid sal jou denke bepaal. Jy sal lief wees vir kennis. Oordeelkundigheid sal jou vergesel, verstandigheid sal na jou omsien. Dit sal jou weerhou van 'n verkeerde lewenswyse. Dit sal jou weghou van mense wat besig is met verkeerde dinge. Hulle is die mense wat afdwaal van die regte paaie om op donker paaie te gaan loop. Hulle hou daarvan om te doen wat sleg is. Hulle juig oor verkeerde dinge wat hulle aanvang. Hulle loop kronkelpaaie, slaan 'n verkeerde koers in. Die wysheid sal jou weghou uit die kloue van 'n slegte vrou. Dit sal jou spaar van haar verleidelike woorde. Sy het haar man gelos en vergeet van haar belofte aan haar God. Haar huis is die kort pad na die dood. Dit eindig tussen die dooies. Mense wat agter haar aangaan, kom nooit weer terug nie. Hulle kom nooit weer op die paaie van die lewe nie. Loop jy liewer op die pad van goeie mense? Hou by die paaie van die regverdiges. Die opregtes sal in die land bly woon. Hulle wat eerbaar is, sal ongesteurd daar kan bly. Goddeloses sal verwyder word uit die land. Bedrieërs sal uitgeroei word uit die land. Tot sover.